hart. Jammer. Broeders en zusters, dit het onder mijn aandacht gekomen dat verlede week zondag allemaal niet toegang gehad het tot die verse wat ons in die eredienst sing nie, ek het blijkbaar te min voetostate gemaakt. As daar van u is wat niet die verse by der hand het, so dat u dit kan saam sing nie, ek het een paar extra gemaakt wat daar achter by tafelkie leek, weet nie of daar nog is nie, of anders kan jy net aanduiding gee wie glad nie het om saam te kan sing nie, en dan kan ons maar met mekaar bykie meer sinvol deel. Is daar van u wat nie een afdruk het van die verse wat ons sing nie? U is allemaal recht. Goed, baie dankie. Broeders en sisters, ons collecte vandaag is vir kerklike tydskrifte en volgende week zondag zal ons collecteer vir die emeritaatsfonds. By die deure gee ons ons dankoffers. Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefdes in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en ons Heere Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Broeders en sisters, ek het nou vergeet van die voorafsang, maar kom ons lade dan, kom ons sing nou tot lof van die Heere uit Psalm 92. Uit Psalm 92 sing ons nou die eerste en die tweede verse, en nadat ons net nou na die Heere se wet geluister het, gaan ons ook die derde en die vierde verse daarvan sing. Wie sou die Heere nie prys nie, as weer met nuwe gloed een rustdag ons begroet? Kom ons sing Psalm 92, die eerste en die tweede verse nou saam. Kom ons bely vir oggend ons geloof volgens die geloofsbelydenis van Nisea. Ons sê elkeen in ons hart soos volg: ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En ons glo in een Heere Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het uit die Heilige Gees, deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword, hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe.
Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die rechterhand van die Vader en hy sal met heerlijkheid terugkom om die levendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en levend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese of gestuurde kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Kom ons luister nou met eerbied en ontzag na die wet van ons Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Die eis van die wet, broeders en susters, vat ons Here Jesus saam in die liefde. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Kom ons sing nou in antwoord op die Here se wet die derde en die 4de verse van Psalm 92. Ek lees dit nie voor nie. Thank you.
laat ons nou saam bid. Ons Vader wat in die hemel is, U troon en heers oor alles, U regeer van eeuwigheid tot eeuwigheid. U het geen begin nie, en ook het U geen einde nie. Die eerste, die laaste en die levende. Dit is U. Ons dank U vir die voorreg dat sterflinge soos ons en daarby ook nog sondaars, wat nie een enkele dag kan deurgaan sonder om soveel dinge teen U te oortree nie, dat ons die voorreg het om hier in U heilige teenwoordigheid te kan verskyn. Hier in die eredienst wat as het ware die voorportaal van die eeuwigheid is. Ons dank U dat ons U vriendelike aangezig hier kan ontmoet, dat ons kan weet dat het U is wat ons hierheen gelei het, dat het U is wat ook ons harte oopmaak en ontvanklik, sodat ons U woord kan luister en dit ook kan inneem. Ons dank U dat U ons, wanneer ons U hier ontmoet, dat U ons nie aansien soos wat ons is nie. Dan sou U ons verdelg, maar dat U ons aansien, rein gewas en nuut gemaak deur die werk aan die kruis van U geliefde Seun, dat U ons aansien soos wat ons elke dag geheilig word deur U Gees, dat U ons aansien soos wat ons eenmaal ook voor U sal verskyn tot in alle ewigheid. Nuut, rein, skoon. O Heere, wat 'n voorreg om so 'n God soos U te aanbid, wat nie haatdraand is nie, wat nie boekhou van die kwaad nie, wat vol liefde en vol barmhartigheid en baie lankmoedig is teenoor ons. Ons kan nie anders nie, ons loof en prys U vir die pad wat U met ons loop. Van voor ons geboorte, van voor die grondlegging van die wêreld af, totdat ons eenmaal ook ons finale tuiste by U vind. Heere, ons dra ons gemeente aan U op, en so ook elke kerkverband reg oor die wêreld, oral waar Christene ook vandag by mekaar kom om na U woord te luister. Laat U seën tog oor ons almal rus en geef vir ons die voorreg om vanuit die verskillende kerkgeboue die wêreld te kan ingaan met 'n loflied op ons lippe en met die gawe van die evangelie in ons harte en in ons hande. Ons vra dat U ook vir ons sal seën wanneer ons vanoggend die tweede van die sewe briewe aan die gemeentes in Klein-Asië deurdink, sodat ook hierdie brief vir ons elkeen persoonlik en ook vir ons gemeente ryklik kan versterk in ons geloof. Ons dank U vir U troue sorg en bewaring wat ons elke dag van U ontvang. Ons dink ook vanoggend aan ons lidmate wie se familie in 'n plaasaanval beseer is, en ons vra dat U ook daar nie alleen die spoedige genesing na die liggaam sal gee nie, maar veral ook die spoedige genesing van die gemoed en die gees, waar so iets altyd 'n trauma op 'n mens meebring. Ja, wees ons genadig ook in die tyd waarin ons leef, o Here, sodat ons altyd onder alle omstandighede nie alleen die geloof sal behou nie, maar ook altyd blymoedig sal wees, omdat ons weet wat U vir ons in U Seun, ons Here Jesus Christus gegee het, kan niemand van ons wegneem nie. Ons vra dit alles van U in die naam van Jesus Christus, ons Here, ons verlosser en saligmaker. Amen. Broeders en susters, kom ons sing nou uit Psalm 16. Ons sing die eerste en die vyfde verse van Psalm 16. Bewaar my tog, o God, op wie ek vertrou. Dit is so tekenend van die situasie in die gemeente in Smyrna en ook vir ons elkeen van toepassing. Psalm 16, ons sing vers 1 en vers 5.
Broeders en zusters, ons staan vanoggend stil bij die brief aan Smyrna. Ons lees Openbaring 2 vers 8 tot 11. Dit is die kortste van die 7 brieven wat destijds aan die 7 gemeentes in Klein-Azië gesirkuleer is en wat voor elke gemeente oor alle tye en oor alle plekke heen bedoel is. Die kortste eniekie, kom ons luister na hom. Skryf ook aan die boodskapper van die gemeente in Smyrna. Dit sê die eerste en die laaste wat dood was, maar levend geword het. Ek sien jou verdrukking en jou armoede, maar toch is jy rijk. Ek weet ook van die lastering deur diegene wat beweer dat hulle Jode is en dit nie regtig is nie, maar 'n sinagoge van die Satan. Moenie vir enigiets wat jy nog gaan lei bang wees nie. Kyk, die duivel gaan sommige van julle in die tronk laat gooi om julle te toets. 10 dae lang sal julle verdruk word. Wees net getrou tot die dood toe en ek sal aan jou die oorwinnaarskrans van die lewe gee. Wie oor het moet luister na wat die Gees aan die gemeentes sê. Wie oorwin sal beslis nie deur die tweede dood skade lei nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, soos al die briewe, is hierdie een ook van toepassing vir elke gemeente wêreldwyd. By die eerste brief aan Efese moes ons as gemeente ook onsself konfronteer met die verwyt van die Here, ek het dit teen jou, dat jy jou eerste liefde verwerp het, baie harde woord, en moes ons self ons ondersoek om te kyk, het ons werkelijk nog die Here so lief, soos wat ons om aan die begin lief gehad het, is hy werkelijk ons eerste liefde. Ons moes baie mooi self ondersoek doen, broeders en sisters, want dit is belangrik. As die mens die Here nie, as jou eerste liefde altyd het nie, kan dit gewees dat die kandelaar van sy plek verwyder word, dat die gemeente sy deure moet toemaak, en dat daar uiteindelik niks meer sigbaar is van 'n gemeente van Christene op so 'n plek nie. By die brief aan die eerste gemeente, word die brief gedikteer aan Johannes, Johannes wat eintlik die dominee was van Efese. So die eerste brief, die brief van Efese, moes Johannes self aanhoor, dit moes soos 'n dolk deur sy siel gaan om te hoor, dat sy gemeente, waarby hy self ingesluit word, nie meer die Here so lief het soos aan die begin nie. Maar nou kom ons by die tweede gemeente, en ook by die tweede gemeente, broeders en sisters, is die leraar, die dominee van die gemeente aan ons bekend, nie uit die Bybel nie, maar uit die Christelike geskrifte, wat nie in die Bybel opgeneem is nie. So weet ons dan, dat die dominee van die gemeente van Smyrna, die naam gehad het van Polycarpus. Polycarpus het ook, soos Johannes, 'n hoë ouderdom bereik. Johannes is waarskynlik kort, dus kan die 100 jaar oorlede. Toe hy hierdie brief gekry het, was hy reeds, toe hy die gesig gesien het op die eiland Patmos, was hy al reeds in die 90. Polycarpus was toe daarenteen nog 'n jong dominee gewees. Polycarpus het gelewe tot min of meer 157 na Christus. Ons kom net nou weer op die gegevens rondom Polycarpus terug. Maar as mens nou hierdie briefie lees, broeders en susters, dan kan 'n mens jouself dalk met reg afvra, sou ek graag 'n lidmaat van hierdie kerk wou wees? Aan die een kant sou ons so graag, so bitterlik graag wou sê ja. Want broeders en susters, hier was niks verkeerd in hierdie gemeente nie. Jy weet hoe dit ons verlede jaar so bietjie selfondersoek in ons hele gemeente gedoen het om te kyk waar daar leemtes is. En die Here Jesus self wat met 'n vergrootglas na elke gemeente kyk, kyk ook na Smyrna. En hy sien niks verkeerd nie. Die dominee Polycarpus se werk is 100% in orde. Elke ouderling, elke diaken doen hulle werk so getrou soos wat hulle maar kan. Die lidmate is ywerig in die Here se diens. Die gemeente leef die evangelie uit. Die liefde vir die Here is aan die bokant van die prioriteitslys. Die liefde vir mekaar, die onderlinge liefde is daar. Alles is in plek.
Ek dink dit moes 'n wonderlike voorreg gewees het om in so 'n gemeente 'n lidmaat te kon wees. Alles presies soos die Here dit wil hê. Maar nou dit gesê, broeders en susters, beteken dit nie dat die lidmate baie gemaklik en baie gerieflik geleef het daar in Smyrna nie. Want die Here Jesus wat alles sien, wat alles baie duidelik tot in die harte kan lees, as hy nou sy beoordeling maak, dan sê hy, ek ken jou verdrukking en jou armoede. Maar hy by Efese gesê het, ek ken jou werke. Daar was positiewe dinge wat die Here raak gesien het by Efese. Hier praat die Here nie eens van hulle werke nie, want dis onbesproke. Die gemeente is so 'n mooi gemeente soos wat jy maar kan kry. Maar wat sien die Here? Ek ken jou verdrukking. Ek ken jou armoede. Maar jy, tog is jy ryk. Die situasie daar in Smyrna, broeders en susters, 'n stad wat so bietjie ten noorde van Efese geleë het, ook 'n hawe stad, maar nie so welvarend soos Efese nie, was dat oor die algemeen die inwoners van die stad Smyrna baie welvarend was. Dit het goed met hulle gegaan. Maar dit het nie goed gegaan met die gelowiges, met die Christene nie. Hulle is uitgebuit en hulle is van werk weerhou en hulle is van geleenthede ontneem, so die Christene daar in Smyrna het eintlik baie swaar gekry. Armoede, dit het hulle geken. Ook verdrukking. Hier word gepraat van die gemeente van die Jode wat eintlik nie Jode is nie. Ja, die sinagoge van die Jode soos wat daar in elke dorp destyds in die destyds bekende wêreld 'n Joodse sinagoge was. Daardie Jode wat lede was van die sinagoge het die Christene op elke terrein probeer onderdruk en probeer laat swaar kry en daarin geslaag. En daarom sê die Here ook, hulle is nie Jode nie, want die ware Jode sou die Messias omhels het toe hy gekom het. Die Jode van daardie tyd het Christus verwerp. Daarom sê die Here, hulle is nie Jode nie. Hulle is nie die mense na wie mense hoef op te kyk nie, want hulle het Christus verwerp. Hulle maak dit moeilik en hulle sweep ook die ander inwoners van die dorp teen die Christene op. Die Christene kry geweldig swaar. Maar dan sê die Here hierby, maar tog is jy ryk. En dit, broeders en susters, moet ons toch altyd raak sien. Om ryk te wees, beteken nie dat 'n mens gerieflik lewe en dat jy baie geld in die bank het of baie eiendomme besit of wat ook al nie. Om ryk te wees beteken, of kom ek sê, die ware rykdom beteken dat 'n mens in lewe en in sterwe aan Jesus Christus behoort. Dis waar die ware rykdom lê. As 'n mens werklik arm is en jy het niks nie, kan jy nog steeds bid, gee ons vandag ons daaglikse brood en die Here sal vir jou gee wat jy nodig het. Mens kan selfs onder die grootste armoede, kan mens die Here loof en prys en kan mens altyd blymoedig wees, soos wat ons die opdrag in Filippense 4 vers 4 het. Want die rykdom in die wêreld neem 'n mens juis weg van Jesus Christus. Paulus skryf aan die Korintiërs dat Jesus Christus is die werklike rykdom. As 'n mens Jesus het, dan het jy iets wat niemand by jou kan steel nie. Jesus self het al gesê dat ons vir ons skatte in die hemel moet bymekaar raak maak waar diewe nie inbreek om te steel nie en waar motte dit nie kan verniel en roes daar kan voorkom nie. Ons ware skat moet by Christus lê en ons moet onsself maar voortdurend ondersoek, broeders en susters, of ons nie dalk ons hoop vestig op dit wat ons opgaar sodat ons gemaklik kan lewe in plaas daarvan dat ons werklik ons volle hoop op Jesus Christus ons verlosser plaas nie. Hierin moet elkeen van ons onsself mooi ondersoek. Maar dan, broeders en susters, kom daar so 'n wending in hierdie brief van Smyrna. Moenie vir enigiets wat jy nog gaan ly bang wees nie. Hoor wat sê die Here hier vir Smyrna. Lidmate van Smyrna, julle is arm, julle kry reeds swaar, maar daar kom nog ander dinge, daar kom nog swaarder dinge oor julle.
En hier kan een mens die vraag vragen, broeders en zusters, hoekom doen die Here dit? Een gemeente wat een modelgemeente is, wat niks verkeers doen nie, en toch sê die Here vir hulle, oor hulle gaan daar zwaar kry kom, daar kom nog zwaarder dingen. Ons als mensen is so gewoond aan die winst-verlies motief, wat vooral zeker maar te wijten is aan die model van die kapitalisme waarin ons leven, dat een mens eindelijk nou sê, as jy goed doen, dan moet jy beloon word daarvoor. Maar so werd dit in ons verhouding met die Here nie. Nee, die Here beproef die wat hy lief het. Die Here lei ons ook deur beproeving heen, altyd deur tot versterking van ons geloof. So moet ons dit altyd sien. Want daar is nie een aardse beloning vir die feit dat ons glo nie. Geloof op zichzelf is mos al eindelijk een gave van die Here wat ons onverdiend ontvang. En dan die boodskap hier, sommige gaan in die tronk gegooi word, die verdrukking gaan 10 dae wees, intens maar kort is die bedoeling hier. En dan, broeders en sisters, ook die woorde, wees net getrou tot die dood. En nou moet ons terugkom na die dominee Polycarpus. Polycarpus op daardie stadium nog een jong dominee, het ook bejaard geword, ook feitelijk by die 90 jaar oud geword. Hy was so rondom 87 jaar. Toe word Polycarpus gevangen geneem, en broeders en sisters, die werkelijkheid wat met so baie mense op die aarde gebeur, so baie meer as wat ons besef, word daar vir Polycarpus gesê, sweer jou geloof af, verloon Jesus Christus, en jy sal bly lewe. Ons sal jou nie een enkele skade aandoen nie, ons sal jou nie aanraak nie. Sweer net jou verhouding met Jesus Christus af, bely dat jy niks met hom te doen wil hê nie, en ons doen jou niks nie. En dan sê Polycarpus, vir 87 jaar het die Here my nooit skade aangedoen nie, hoekom sal ek hom nou verloon? En net daar, op daardie oomblik, word Polycarpus op 'n brandstapel verbrand. Daar is nog oorleweringe dat hy tydens die verbranding in die stervensproses die woorde herhaal het wat die eerste martelaar, verskoon, dat die eerste martelaar Stefanus in Handelinge gesê het, kyk, ek sien die hemel geopend en die Seun van God aan die regterhand van God sit op sy troon. Daar is oorleweringe dat dit die woorde van Polycarpus was voordat hy gesterf het. En nou, broeders en susters, as hierdie brief bedoel is vir elke gemeente op die hele aarde, dan moet ons as gemeente dalk ook verwag dat dit wat hier staan opgeskryf is vir Smyrna, dalk ook nog ons voorland kan wees. Ons weet nie wat die toekoms oplever nie, nie een van ons weet eers wat oor 'n paar sekondes van nou af sal gebeur nie, ons weet nie. Want het kan gebeur, broeders en susters, dat hier een totale verandering in Suid-Afrika kom en dat gelowiges soos ons vir hulle geloof vervolg word, dat gelowiges voor ons voor 'n vuurpeloton moet gaan staan, of dat gelowiges voor ons die dreigement ontvang, sweer jou geloof in Jesus Christus af en ons doen niks aan jou nie, maar bely hom steeds en jy sterf vir jou geloof. Is jy gereed, broeder en suster, om terwille van jou verhouding met Jesus Christus, jou geloof in Jesus Christus te sterf? Is jy nou gereed daarvoor? En dis wat ons moet ondersoek. Is ons gereed om vir die Here te sterf? Ons Here wat vir ons gesterf het aan die kruis op Golgotha, is ons gereed om vir hom te sterf? Is ons gereed om ons geloof te bely, al gebeur wat ook al met ons? Is ons werklik gereed daarvoor? Genadiglik hier waar ons nou sit, weet ons dit nie. Ons ken nie die toekoms nie. Ons kan alleen maar elkeen in ons hart gelowig die Here smeek, broeders en susters, Here, as daar die dag in my lewe mag aanbreek, gee vir my die krag. Gee vir my die volharding in my geloof, al gebeur wat ook al.
Die belofte in hierdie brief, broeders en sisters, is ook wat hierdie precieze punt betreft so vertroostend. As ons hier lees, wie oorwin sal beslis nie deur die tweede dood skade lei nie. Die eerste dood is die natuurlijke dood. Die pad wat ons allemaal loop, ons gaan allemaal eenmaal die laaste asem uitblaas, tensy daar die geleentheid aanbreek dat ons nog lewe wanneer ons Here Jesus kom. Maar anders gaan ons allemaal sterwe, dis die eerste dood. Een dood is ons allemaal skuldig, dis die eerste dood. Die tweede dood is echter heeltemal een ander soort dood. Dit is die eeuwige dood. Dit is die poel van vuur en swaal. Vir elkeen wat met sy hele wese vashou aan Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker, vir ons elkeen is die belofte, jy sal deur die tweede dood nie skade lei nie, jy sal dit in die verte sien soos Lazarus van ouds, die ryk man wat sy oë oopmaak in die hel, en hy sien op die, in die verte vir Abraham met Lazarus by hom, Lazarus wat in die verte dan ook die ryk man sien, jy sal dit miskien sien, maar nie beleef nie, want die wat aan die Here behoort, en dit is ons troos, broeders en sisters, en dit is ook wat vir ons eindelijk die samenvatting van ons hele leven behoort te wees, die wat in Jesus Christus glo, die wat aan die Here Jesus Christus behoort, behoort aan hom in leven en in sterwe. Wanneer ons as gelowiges by die oomblik kom, dat ons ook ons laaste asem uitblaas, dan maak ons ons oë in die ewigheid van Godse heerlikheid oop. Die dood is vir ons 'n deurgang na die ewige lewe, niks anders nie. Mag die Here werklik gee, broeders en susters, dat ons as sy gemeente hier in Groblersdal, dat ons kan vashou tot die dood toe, as dit van ons gevra word. En dat ons met reikhalsende verlange ook kan uitsien, daarna om eenmaal by die Here te kan wees. Mag die Here vir ons die krag gee, vir elke dag van ons lewe. Amen. Broeders en susters, kom ons sing nou uit Psalm 119 en ons sing die 7de vers daarvan. Ek lees vir ons die tweede helfte van vers 7. Wat besit ek hier op aarde? Niks is daar wat my behoort. Psalm 24 sê al, die hele aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Niks is daar wat my behoort. Nie is my geld op my klere nie. Maar een ding, daarna verlang ek. Dis die rykdom van u woord. Kom ons sing die 7de vers van Psalm 119. Broeders en susters, ons staan vanoggend stil by Sondag 10 van die katechismus. Sondag 9 het al vir ons uitgewys, wat beteken dit as ons bely dat ons in God glo as die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Sondag 10 stel die fokus nou so bietjie meer in op die praktyk van Godse voorsienigheid. Vraag 27, wat verstaan jy onder Godse voorsienigheid? Mens kan dit ook verwoord as, wat verstaan jy onder die belydenis dat God voorsien? Die antwoord, die almagtige en oral teenwoordige krag van God, waardeur hy hemel en aarde en alle skepsels, asook met sy hand nog onderhou en so regeer, dat lower en gras,
reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jaren, voedsel en drank, gezondheid en ziekte, rijkdom en armoede, en alles. Ons niet per toeval nie, maar uit sy vaderhand toekom. Vraag 28, wat baat het ons, dat ons weet dat God alles geskep het en het nog door sy voorzienigheid onderhou, dat ons in alle teespoed geduldig en in voorspoed dankbaar kan wees. Verder dat ons ook voor die toekomst een vaste vertrouwen in ons getrouwe God en Vader kan stellen, dat geen skepsel ons van sy liefde zal schijnen. Aangezien alle skepsel so, so in sy hand is, dat hulle sonder sy wil nie kan roer of beweeg nie. Broeders en sisters, by hierdie gedeelte van die katechismus waar ons mooi gaan dink oor wat beteken dit dat ons in God die Vader glo, kom werkelijk die praktijk van elkeen van onze leven van elke dag eindelijk mooi naar voren. Ons beleef ons leven, broeders en sisters, en as mens jonk is vooral, dan gaan jy door die leven alsof daar eindelijk niet veel erns aan die leven is nie, en alsof jij eindelijk in beheer van alles is en dat jij kan maken wat jij wil. Naarmate mens echter ouder wordt of dalk zwakker wordt, kom je achter dat de mens kan niet verantwoordelijkheid voor homself aanvaar nie. Jy kan niet verantwoordelijkheid voor andere mensen aanvaar nie. Waarlik, ons het dit verlede week sondag al gesien, hierdie aarde is een jammerdal. Dit wordt ook in die gebed van die doopsformulier so uiteengesit. Hier op die aarde beleef ons die gevolgen van die sondeval en dit is niet altijd aangenaam nie. Die meeste van die tijd, broeders en zusters, kan allemaal van ons dalk sê, ons leven redelijk gemakkelijk en ons het niet veel om oor bekommer te wees nie, maar dan komt daar ook daar van beproeving, wanneer mens jou levensmaat aan die dood afstaan, of jou kind aan die dood afstaan, jou ouders aan die dood afstaan, wanneer mens werkelijk armoede moet beleef, wanneer jy ervaar dat mensen jou onderdruk, dat mensen jou niks gun nie, teleurstelling bij die werk, teleurstelling ook baie keer in ons huwelike en kinders wat baie keer vir ouers ook een groot bekommernis is. Dis alles dinge wat een mens beleef. Ook die landbouw word in hierdie sondagsafdeling betrek, as daar gepraat word oor reën en droogte. Ons het eindelijk een moeilike paar jaar in ons land en ons omgeving achter die rug met meer maar as goeie jare. Die reënval het nie makkelijk by die gemiddeld wat ons oor jare aangeteken het gekom by baie plekke nie, en so as gevolg daarvan dan droge mense water op in jou veld, het nie die groeikracht nie, en die gewasse leiskade en jou dieren leiskade. En as hierdie soort van dinge gebeur, as hierdie beproevings kom, dan, broeders en sisters, ongelukkig gebeur dat dit een mens nou die Here wil verwyt en vir die Here vra nou waarom dit, of nog erger dat een mens vir jouself vra, dalk vir die Here vra, Here, wat het ek nou gedoen om dit hierdie slechte dinge te verdien? Nee, broeders en sisters, as daar beproeving oor ons kom, het dit niks te doen oor wat een mens verkeerd gedoen het nie. Jy doen in elk geval sonde, want jy is een sondaar. So, dit gaan nie oor wat het jy nou verkeerd gedoen, so dat die Here nou hierdie beproeving oor jou bring nie. Nee, die Here beproef wie jy lief het, maar die Here laat ook sy son oor regverdiges en onregverdiges skyn. Die Here sorg vir almal. Beproeving is juist om ons nader aan die Here te bring. Maar die belydenis hier moet ons allemaal baie sterk aan vasthou. Daar gebeur niks met my as God het nie wil nie. Ook die invloed van ander mense op my moet ek aanvaar, soos wat ons in die einde van hierdie sondagsafdeling lees. Geen mens wat dan teen my wil draai, kan om roer of beweeg as God het nie wil nie. Want God is in beheer, nie mense nie. God is altyd in beheer. Hy heers en regeer tot in alle ewigheid. Ons mag nooit aan die koningsheerskappy van ons Here Jesus Christus twyfel nie. Ons het dit ook bely vanoggend in die geloofsbelydenis van Nisea. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ja, broeders en susters, selfs die duivel kan ons nie aanveg of ons baie keer laat struikel as God dit nie ook so beskik het oor ons nie. Niemand, niks kan ons iets aandoen as die Here nie besluit het dat ook ons deur hierdie beproeving of daar die beproeving moet gaan nie. Want ons dien 'n almagtige, alomteenwoordige God. Ons dien nie
een van vele gode wat dalk door ander mense as 'n swak god beskryf word, en waar ons nou weer dink nie, ons het 'n beter god as ander mense nie, dis nie ter sprake nie. Ons dien die enigste ware lewende God, en ons is in sy hande. En die Here kan oor ons bring net wat hy wil. En op 'n tyd wanneer ons dit dalk nie baie gerieflik vind nie, bring hy ook dikwels dinge oor ons. Maar wat staan ons te doen? Ons moet die Here vertrou. Hierdie almagtige en alomteenwoordige God is die een wat ons reg deur ons aardse lewe met sy hoogtepunte en sy laagtepunte heen lei na die bedeling van die ewigheid. Hy is met ons op pad in Christus na die ewige saligheid. Vertrou hom met jou hele lewe vir alles wat met jou op die aarde gebeur. Wees in voorspoed, broeders en susters, dankbaar. Jy moet nie die Here vergeet as dit met jou goed gaan nie. En in teespoed, wees geduldig. Die Here sal ook die slegte dinge tot jou beswil beskik. Amen. Kom ons doen nou 'n dankgebed saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat U ons volle geloof en vertroue altyd waardig is, dat ons kan bely U is onsse God en U weet precies wat ons nodig het, U weet precies waarheen U met ons op pad is. Ons dank U vir die troue sorg wat U aan ons bewys, elke keer as ons mag eet, elke keer as ons kan aantrek, elke keer as ons gaan werk, dat ons weet, dis 'n gawe uit U hand, U gee vir ons die krag en die verstand en die gesondheid. Maar ook dank ons U Here vir elke beproeving, elke worsteling, want ons weet dit bring ons nader aan U. Dis die manier waarop U vir ons sê dat ons nog meer moet groei in ons geloof in ons en in ons toewyding. Help ons ook as dit met ons dan in 'n periode van teespoed gaan, en hou ons staande en lei ons daardeur met volle geloofsvertroue, o Here. Ons bid dat U ons dan so sal seën ook as gemeente, sodat ons weet wat ook al U oor ons bring, soos wat ons in hierdie brief geleer het, dat U vir ons ook die krag sal gee om dit te kan hanteer en daardeur te kan kom. Ons dank U vir al U genade, om Jesus ontwil. Amen. Broeders en susters, ons wil graag as kerkraad vanoggend eervolle losmaking verleen aan ouderling Christo Diedriks. Ons vra dat broeder Christo sal opstaan asseblief en dat hy dan so die eervolle losmaking kan kry. U weet broeders en susters dat broeder Christo in die tyd wat hulle hier gebly het baie bereid was om selfs van die begin af te kom dien as ouderling, om so in die diens van die Here te kan werksaam wees. En waar broeder Christo en suster Vanessa nou baie skielik ook 'n volgende geleentheid gekry het vir werk daar in die Nylstroom Naboomspruit omgewing, en hulle dan nou in die volgende 2 weke gaan verhuis, wil ons dan in die eerste plek vir broeder Christo sê baie dankie vir die werk wat u gedoen het hier in ons gemeente. Die Here weet wat u ook gedoen het, en die Here wil u as 'n getroue diensknegt ook so verder seën. En wil ons vir Christo en Vanessa ook sê dat hulle 'n aangename verhuising en ook 'n mooi belewenis by hulle nuwe werkskring sal hê. Mag die Here ook daar vir hulle ryklik seën. Baie dankie. Broeders en susters, kom ons gee vir ons diakens nou die geleentheid om ons kollekte in te samel vir die kerklike tydskrifte.
Broeders en zusters, ons sing nou die 5de en die 8de verse van Psalm 40. Ik wil graag die tweede helft van vers 8 voorlees. Al is ik arm, elendig, hij denkt aan mij bestendig. Hij is die Heer bij wie daar redding is voor mij. U is tot mijn hulp nabij. Mijn God, vertoef toch niet. Psalm 40, kom en sing vers 5 en vers 8. Die Heere sal jou sien en jou behoed. Die Heere sal sy aangezicht oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangezicht oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.